Goeiedag en baie welkom. As ek begin, dan groet ek jou in die wonderlike naam van Jesus Christus, ons koning en ons verlosser, genade, barmhartigheid, vrede van God ons Vader, die Here Jesus Christus en sy kosbare, pragtige, wonderlike, heilige Gees. Amen en prys die Here. En Here, ek klap al die handjies, maar ek kan nie anders doen nie. Dit is so wonderlik. Here, net die idee, Here, U is hier. U gaan praat. Ek kan luister. Here, hoe wonderlik. Kom ons sluit die oë. Vader, ons kom in die wonderlike naam van Jesus na U toe. Ons wil U loof, ons wil U aanbid, ons wil U prys, Here. En Here, ons wil net stil word. Here, dit is wat dit so wonderlik maak, hierdie ontmoetings met U, Here, waar ons kan stil raak. Want Here, dis iets wat ons baie moeilik doen. Dis iets wat ons nie aan gewoond is om stil te wees nie. Here, om vir 'n halfuur lank stil te wees. Dit is verhoed, Here. Ons is nie gewoond daaraan nie. En daarom, Here, in hierdie tyd, Here, raak ons aan. Raak ons in ons diepste aan, Here. Spreek met ons. Here, ek bring elke een na U toe. Here, elke een met sy besonderse probleme, wat dit is, Here, finansiëel is, Here, verhouding is, Here, siekte is, dood is, Here, dit maak nie saak wat dit is nie. Ek wil hulle elke een aan U oordra. En ons wil sê dankie, Here. Here, ons het so baie wat ons altyd oor vra. En ja, ons het baie om oor te vra, Here. En ons moet alles vra, Here, want anders in hierdie wêreld, en hoe dit gaan om ons, Here, kan ons nie anderster om ons krag, ons vertroue, Here, ons rus in U te vind nie. Maar dankie, Here. U is wonderbaar. O, Here, dankie, Here, dat die feit dat ek vandag op hierdie oomblik, wanneer ek hier kyk, Here, dankie dat ek my oë oop is. Ja, ek het seer dit, of ek het seer dat. Here, dankie dat ek hier sit, dat ek nog by my positiewe is, dat ek kan hoor wat U sê. Here, dankie dat U my beskerm het deur hierdie nag. Dankie, Here, vir U sorg. Here, ek weet nie hoe dit werk, Here, hoe U dit werk vir my nie, Here. Ek weet nie hoe maak ek dit hierdie maand nie. Ek weet nie hoe gebeur dit nie. Ek weet nie. Here, daar is soveel wat alles uit U goeie genade uitkom en uit U guns uit. Dankie, Here. Dankie vir U woord vanoggend, wat so aansluit by hierdie, wat ons net meer sal besef, Here, oor hoe dankie ons moet wees. Spreek met ons vanoggend. Here, seën ook hulle. Dankie dat U, elkeen van ons, Here, ons is getrou. Elkeen wat getrou is, Here, in hierdie laaste maand, Here, in hulle tiendes, hulle offers, Here, dankie. U versorg ons. U dra ons. Here, dankie. U is wonderbaar. En dankie dat al my saad, elke sent, iewers in vrugbare grond is en nêrens in 'n sak lê wat dit nie kan ontkiem nie. Ons prys U daarvoor. Spreek met ons vanoggend in Jesus naam. Amen en amen. En prys die Here. Waarom? Maar steeds nog. Psalm 22. Nou daar die groot, hier, ek weet hier op die skerm lyk dit soos 'n dit oordonder jou amper die waarom. Maar dit is 'n vraag wat seker al in elke liewe mens se lewe opgekom het. Waarom, Here? Here, waarom swyg U so? Hoekom is U so stil? Here, waarom het U my in hierdie
laat beland. Alles is mos die Here. Waarom, Here? Here, U weet toch wat my ellende is. Ag Here, U ken nog mos waaroor ek my so bekommer. Here, U weet mos dat dit wat ek begeer, dit kan nie teen U wil wees nie. Waarom, Here, waarom? Waarom is U stil? Waarom antwoord U nie? Here, U het tog beloof dat U vir my sal sorg. Here, U is getrou, sê U woord. U woord is vol beloftes dat U vir my sal sorg. Here, dit voel nie vir my asof U vir my sorg nie. Wat het van U geword? Waarom moet ek so ly? Here, waarom moet daardie een so ly? Here, waarom moes daai een so jonk sterf? Here, waarom moes ek alles verloor? Kom moes daai ene alles verloor? Here, waarom? Het jy dit al gehoor? Ja, ek het dit al gehoor. Het jy dit al gespreek? Heel moontlik. Weet jy wat dit nog pynliker maak? Ekskuus. Wat dit nog pynliker maak is die feit dat jy wat in hierdie posisie is, die een is wat God ken. Wat dit nog pynliker maak is dat die Here wat jou nie antwoord nie, is die Here wat jou ken. Die Here wat nie sy hand na jou toe steek nie. Die Here wat dit nie antwoord nie, wat nie help nie, wat nie sy hand uitsteek nie, is die Here wat dan ook nogal sê dat jy sy kind is. Dit is wat dit nog pynliker maak. Here, dankie, U praat met ons weer vanoggend, Here, dankie, U is so getrou in U woord, Here, U praat met ons oor sake, Here, wat van die dag, die dinge wat ons beleef. U is weer nie by godsdiens vanoggend nie, U is by die hart, Here, by ons en die gees, Here. Maar weet jy wat gebeur daarna? Baie keer na hierdie waarom en al hierdie vrae, Here, U sê dit, U het dit gesê, U sê dit, dan is dit nie vreemd dat na dit volg uitsprake wat volg, wat jy hoor, wat mense sê, wat jy self dalk al gesê het. Ek glo nie meer dat God goed is nie. Dan hoor jy dat ek glo nie meer dat God die beste in die lewe vir my wil hê nie. En as hoe langer jy in daardie posisie bly en wat jy jou verstand en jou emosies, jou siel kans gee om op te bou en op te bou, hoe meer kom jy nader aan ander woorde, ek glo nie meer aan God nie, hy is nie meer my God nie, hy bestaan nie meer nie, hy kan jou God wees, moet jy my nie pla met jou God nie, amen. Dis die goed wat dan gesê word. En weet jy, en voordat jy nou voel soos, hoe sê ons mos altyd, die vark in die verhaal. Voordat ek nou so voel, en voordat jy so voel, en dit kom al 'n lang pad. Dit kom al van die psalms af. In Psalm 22, en die digter van Psalm 22 het iets soortgelyk ervaar. As jy Psalm 22 lees, dan kom jy nie agter wat die situasie van hierdie digter se ellende was nie, want dit word nie genoem nie. Maar dit is baie duidelik dat hierdie digter van die Psalm 22 is in 'n gat. Hy is emosioneel totaal uitgeput. Hy is fisiek gemartel. Hy staar die dood in die oë. As jy dit lees, dan kan jy sien, hierdie man is, Here, waar ek is,
vanoggend dalk. Hy het wat die lewe betref oorgegee. Hy het nie meer hoop verder nie. In vers 2 en vers 3, kyk wat staan daar. Hy sê, my God, waarom het U my verlaat en bly U ver as ek om hulp roep? My God, ek roep bedags en U antwoord nie, ook snags, maar ek kry geen rus nie. Here, dit is presies waar ek is, dit is presies hoe ek voel vanoggend. Here, waarom? En jy kry begrip vir hierdie man. En ek kry begrip vir iemand anders en vir jou en vir hierdie posisie waarin jy is. Want hy sê dit, hy sê, Here, hoekom luister U nie? Waarom het U my verlaat? En hy sê dit aan wie? Die God wie sê dat hy getrou is. Dis mos hoe ons onsself op charge. Here, U sê dit. U wat sê dat U getrou is. U wat sê dat U kinders nie alleen laat nie. U wat sê dat U my sal antwoord. Waarom het U my verlaat? En dit gebeur vandag steeds. So Here, dit lyk of iets ons nie verstaan iets nie. Here, hoekom? Ons wil vanoggend ook vra, Here, help ons, praat met ons, waarom? En in die genade van God, neem hy ons na 3 redes, waarom hy soms swyg, stil is. Die eerste ene is, God swyg, God is stil, antwoord nie, omdat hy God is. Wel, dink mooi daaraan. God is God. Hy kan praat, hy kan stil wees, hy kan swyg wanneer hy wil. Hy het nie ons toestemming nodig nie. En hy bly stil. Omdat hy 'n doel daarmee het. Net toe jy dink, okay, moet ek dit nou maar aanvaar, net omdat die Here is? Nee, die Here bly stil, omdat hy kan stil bly op hierdie oomblik. Want, hoeveel keer moet ek dit sê, want hy het altyd 'n doel met alles, tot met sy stil swye het hy 'n doel. Hy het 'n doel met ons in ons swaar kry. Hy het 'n doel met ons in sy stilte. In Romeine 11, vers 34-35 skryf Paulus, wie gee hom raad? Dit is God. Wie gee hom raad? Wie bewys hom 'n guns, sodat hy verplig is om iets terug te doen? Amen. Jesaja 55 vers 8 en 9 staan, my gedagtes is nie julle gedagtes nie, en julle optrede is nie soos myne nie, sê die Here. Soos die hemel hoër is as die aarde, so is my optrede verhewe bo julle optrede, en my gedagtes bo julle gedagtes. Wie ken die bedoeling van die Here? Amen. Ek wil sê, God hoef nie te antwoord nie. Maar hy bly nie stil, maar nou net om ons te spyt, of omdat hy kan nie.
ons is mos so, ek doen dit want ek kan. Nee, God doen nie dit nie, net omdat hy kan nie. God doen dit want hy het 'n doel daarmee. Moet dit nooit vergeet nie. Die Here het jou dalk nie verlaat nie. Die Here het dalk 'n doel daarmee. En omdat die Here 'n doel daarmee het, moet ek leer, Here, wanneer U nie swyg nie, wanneer U nie nou antwoord nie, moet ek leer om ook stil te wees, om ook te swyg, om ook te sjoes. Nou wat doen ons? Die Here wil mos nie met my praat nie, dan begin ek met myself te praat en ek charge myself op totdat ek later nie meer wil glo nie. Nee, Here, sorry, help my, vergewe my. Laat ek weet, Here, U het 'n doel met hoekom U nie antwoord nie. Laat ek stil bly, voordat ek myself nou weer, Here, praat, dat ek weer later te skaam is om net na U rigting te kyk. Leer my om te swyg, wanneer U swyg. Ja. Amen. Tweede een. Soms antwoord die Here nie, praat hy nie, omdat hy kwaad is, toornig is oor die mens se sonde en oor die mens se lewe. Die Here is net soos met hy is met die goeie Vader. In ander woorde, hy is soos wat ons pa kind is. Presies dieselfde. Wat sê ons? Ek het gepraat en gepraat en gepraat en gepraat. Maar jy het nie geluister nie. En nie geluister nie, en nie geluister nie. So ek sê nou verder niks nie. Really? Ja, wow. Dit klink soos ons. Maar dit klink ook soos die Here. Wow. Die Here het gepraat en gepraat en gepraat. En Here, ons wou nie luister nie. Ons wou nie antwoord nie. En ons het uit eie keuse af ver weg van U gaan staan. Die Here verander nie sy distansie tussen ons en hom nie. Nou is hy ver weg en dan is hy nie. Ons bepaal die distansie tussen ons en hom. Amen. Onthou dit altyd. Here, as U nie antwoord nie, wat moet ek dalk doen? Here, wat moet ek na kyk? Waarop moet ek antwoord? Want as ek nie antwoord nie, Here, kan ek maar praat en praat, U gaan nie antwoord nie, want U wag nog vir my antwoord. Dit is hoekom die Here dalk vir jou klink asof hy ver is en of hy swyg en of hy jou verlaat het. Nee, dit is nie. Hy staan dalk en wag vir jou antwoord. Die derde een, en dit is 'n baie belangrike een wat ons regtig, Here, dankie vir hierdie. Ons dink nooit so aan die Here, dit is werklik net van U af. Hierdie is wow. Hierdie is wow. God swyg soms, omdat hy weet, geen antwoord wat hy vir jou nou gaan gee, goed genoeg gaan wees nie. Want jy gaan dit nie hoor nie, want jy is in 'n posisie, jy is in 'n tyd waarin jy te hartseer is. Jy is te ontstel om enige iets te hoor wat die Here sê, en wat hy gaan sê, gaan nie vir jou sin maak nie. Here, dit is nie goed genoeg nie, want ek gaan nog steeds al sê, U wat, Here, gaan ek sê, maar waarom? Die Here antwoord jy nie, want, hoe sê die Here? Dis wat ons sê. Nee, ek sal maar nie nou met haar praat nie. As hy eers so lyk, dan moet jy mee weet.
Ek sal maar wag tot ek sien sy is in 'n beter mood en dan gaan ek maar praat. Is dit nie? Ja, maar nie net sy nie. Die vrouens is ook, baas baie vrouens wat bang is vir hulle mans. Ek sal maar niks sê nie, ek sal maar wag. Ek sien as die donder weer wolke staan daar in daai kamer, in daai studeerkamer. Dit is bil daarso. Ek hoor nou en dan die hoe die weerlig slaan na binne. Laat ek maar wag tot hy in 'n beter moed is. En dis die Here presies gesê met ons. Die Here sê, dit help nie, ek gaan nou praat nie. Laat ek wag totdat hy of sy gaan actually luister wat ek sê, gaan inneem wat ek sê. En hierdie wat jy nou stil bly, Here, wat die Here wag, gaan ek later sal jy, ek sê jou dit, ek beloof jou dit in die naam van Jesus, jy sal later besef hoeveel dit vir jou groei beteken het, hoeveel dit vir jou geloof beteken het, hoeveel dit vir jou deursettingsvermoë beteken het. Die feit dat die Here toe stil gebly het. Want Here, kyk hoe het ek hier uitgekom. Here, ek is bereid, ek is voorberei, Here, om weer in so iets te kom, naby so iets, Here. Nee, dit gaan my nie onderkry nie. Maar, dan is ons altyd een van dit uit 'n maar, prys die Here. En ons is by die maar, ek is so bly. Die psalmdigter sê, dan ook, al sou God swyg, omdat hy God is. Al sou hy swyg as gevolg van sonde. Al sou hy swyg, omdat hy weet dit is die beste vir jou. Dit verander nie 'n enkele greintjie aan sy trou en aan sy liefde vir ons nie. In vers 4, Psalm 22, skryf hy, al ervaar hy God nie naby nie, of ervaar hy net God se sweye, se stilte. God is heilig, hy is die heilige wat woon, waar die lofsange van sy kinders opklink. Amen. Onthou dit, God is by ons, en op sy tyd sal hy antwoord. Ek wil jy moet nou antwoord, die Here wil nie nou antwoord nie, want hy weet, dis hierdie of hierdie of hierdie, jy gaan nie luister nie, en jy gaan in elk geval nie, dis daarom hy stil bly. Maar wees verseker, die Here sal jou antwoord. Want baie keer dink mense, ja, en toe die Here nooit geantwoord nie. Nee, weet jy, die Here het toe geantwoord, jy het net nooit besef hy het geantwoord nie. Of die Here het toe nou geantwoord, maar jy was toe nie daar nie, jy het jy heeltemal jou rug gedraai op hom, en dis daarom het jy nooit die antwoord gehoor nie. God sal jou antwoord. Kyk die posisie, kyk waar en wat se gat was hierdie psalmdigter van Psalm 22. Maar kyk wat gebeur in vers 22, so waar as wraggies. Halleluja. Hy roep uit, hy sê, U het my gebed verhoor. Dis wat daar staan in gewone Afrikaans. U het my gebed verhoor. Hy sê, Here, U was toe al die tyd daar toe ek gedink het U was nie. U het my toe al die tyd gehoor, toe ek gedink het U luister nie na my nie. U was toe al die tyd daar, toe ek gedink het U het weggedraai van my af. Dis wat hy daar sê. Hy besef die Here, en dit is wat ons moet hoor vanoggend ook, Here. In my ellende het God my toe nie vergeet nie. Here, ek skaam. Dit het so gevoel, maar U het my toe nooit verlaat nie. U is genadig, selfs wanneer U kwaad is.
U het ons lief. U het ons altyd lief. Al ervaar ons dit nie op die oomblik nie. Want U bly dieselfde altyd. En dit wat U doen, as nie antwoord nie, as U nie iets sê nie, Here, Here, U doen dit, want U het 'n doel ook daarmee. Onthou, 'n ander baie belangrike punt is, wanneer die Here swyg, stil is, dan klink dit vir ons of hy stil is. Maar weet jy, soms praat die Here die hardste wanneer hy die stilste is. Wow. Ek bly stil sodat ek dit kan inneem. Soms praat die Here die hardste met ons terwyl hy die stilste is. Wanneer ons voel dat hy ver staan, staan hy dikwels die naaste aan ons. Jesus het dit ervaar aan die kruis. Besef jy, Jesus het aan die kruis die woorde van Psalm 22 vers 1 net uitgeroep. Hy het ook gesê, net soos hierdie, hy het presies in dieselfde posisie gewees as hierdie psalmdigter. Hy het ook gesê aan die kruis, my God, waarom het U my verlaat? Hy het net so gevoel. Maar ook in vers 22 het ook vir Jesus aan die kruis gebeur. Wat? Die Here het hom geantwoord. Hy het hom ervaar. Hy was toe al die tyd daar. Jesus het dieselfde ervaar. Maar daardie stilte van God, wat hy moes vra, Here, waarom het U my verlaat? Het hom gelei waarheen? Tot nuwe lewe. Tot oorwinning oor die dood. Daardie verlatenheid van God het gelei tot terug ewigheid met sy Vader. Amen, halleluja. Kyk waarop het dit uitgeloop. Prys die Here. Here, help ons. Laat ons nie net, Here, waarom so kwaad word, Here, dat ons rug op U wil draai nie. Here, kyk waarheen het dit gelei. Wow. Is dit nie waar nie? Here, dankie. Dit gee ons net 'n ander begrip. Dit gee ons nie antwoorde vanoggend van waarom en dat ons dit nou, maar Here, baie duidelik na wat U gesê het, Here, ek stel daar nie eens meer belang in, Here, maar ek soek, hoe lê dit hier uit, punt nommer 1, punt nommer 2, dis daarom. Nee, Here, ek het 'n verstande vanoggend gekry. Ons sal nie altyd verstaan nie. Maar een ding is een ding, Here, U alleen is God. En ek kan verseker wees, dat in U liefde en trou, sal ek altyd vasgevang wees in U liefde en trou, al ervaar ek dit nie op 'n oomblik nie, want U weet die beste vir my, elke oomblik vir my. Amen, amen en halleluja. Ek moet net stil wees, ek moet net wag, Here, en ek moet net glo. Amen. Dankie, Here, dit is waarom. Sjoe. Here, het lyk sommer so of ek meer so gelig het vanoggend. Is dit nie? Maar kom ons doen iets daaraan. Kom ons bid. Kom ons tree in tot die Here. Ek my weer volg met potjennetjies. My heilige hemelse Vader, ek nader U in die naam van Jesus.
En ek erken dat daar al tye in my lewe was, miskien moet jy sê dat ek op hierdie oomblik, Here, ervaar, dat ek dink dat U my verlaat het, omdat U my nie gou genoeg geantwoord het nie. Maar Vader, dankie, dat U my nou die gemoedsrus, en baie belangrik, Here, die geloofsrus gegee het vanoggend, dat U God is, en dat alhoewel U gedagtes nie my gedagtes is nie, en dat U soms stil is oor sonde, dat U soms stil is omdat ek nie sal luister wat U sê nie, dat U my die versekering gegee het, dat ek steeds in U liefde en trou is, waar U steeds die beste vir my geloof en vir my groei en vir my volharding in plek het. Vader, in Jesus naam, lei my, versterk my, maak my sensitief om U wil te hoor, selfs wanneer U swyg, en om vir U te wag, want U beloof dat U op U tyd sal antwoord. Here, haal hierdie las van hierdie waarom en hoekom, verwyder hierdie las van my skouers vanoggend. Ek draai vanoggend in die naam van Jesus waarom om na daarom. Amen. Amen. Nie meer waarom nie, Here, maar daarom. Die Here antwoord nie, want daarom gaan hy later antwoord. Die Here voel ver vir my, nie omdat hy ver is nie. Daarom sit hy sy arms om my. Here, vir alles, in plaas van 'n waarom, is daar 'n daarom van U goedheid, van U liefde. Prys die heilige naam. Amen en amen. Daarom sing ek, daarom juig ek. Ja, is my so liedjie. Prys die Here. Halleluja. Sy. Wow. Dit is kwaai gewees. Here, dankie. Halleluja. Ja. Ontvang die seën van die Here en gaan in vrede. Jerecho geta dinai dishmarecha. Ja era dinai pawanilecha we gogonekta. Yesa dinai pawanilecha we asemlecha. Shalom. Die Here se jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn, jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig na jou toe draai, jou genadig wees, jou vat, jou ophef, tot daar by hom en aan jou al hierdie vrede gee. Amen en amen en prys die Here. Tot volgende keer. Hou vas, raak stil, luister, wees sensitief. Shalom, vrede.